Indonesisch. Indonesisch is die nasionale en amptelike taal dwars deur Indonesië. Dit is die amptelike kommunikasietaal wat in skole aangebied word en vir uitsending in elektroniese en digitale media gebruik word. Indonesië is een van die mees veeltalige, veral drietalige, lande ter wêreld. Die meerderheid Indonesiërs praat ook hul eie streeks of etniese tale. Die mees gesproke is Javaans en Sundanees. Hierdie twee streektale het 'n beduidende invloed op die Indonesiese taal self gehad. Indonesisch het 'n groot aantal sprekers reg oor die land. Saam met die diaspora wat in die buiteland woon, is Indonesisch een van die mees gesproke tale wêreldwyd. Benewens sy nasionale betekenis, word Indonesisch ook as 'n amptelike taal in ander lande, soos Timor-Leste, erken. Indonesisch word ook amptelik onderrig en gebruik in skole, universiteite en instellings reg oor die wêreld, veral in Australië, Nederland, Japan, Suid-Korea, Timor-Leste, Vietnam, Taiwan, die Verenigde State, die Verenigde Koninkryk en ander. Basiese beginsels van Indonesiese taal. Indonesië het 'n lang geskiedenis van bande met Europese nasies, veral sedert die koloniale era. Van die Indonesiese taalwoordeskat is in verskeie Europese tale opgeneem, veral Nederlands en Engels. Indonesiese taal self bevat baie leenwoorde wat van Europese tale afgelei is, veral Nederlands, Portugees, Spaans en Engels. Indonesisch bevat ook leenwoorde afgelei van Sanskrit, Genees en Arabies. Hierdie leenwoorde het deel geword van die Indonesiese taal, beïnvloed deur faktore soos handel en godsdienstige aktiwiteite. Hierdie invloed het sedert antieke tye in die Indonesiese argipel voortgeduur. Die basis van die standaard Indonesisch is Rao Malays. Met verloop van tyd het hierdie taal veranderinge ondergaan as gevolg van die gebruik daarvan, as 'n werkstaal in koloniale administrasie en verskeie standaardiseringsprosesse sedert die vroeë 20ste eeu. Die naamgewing van Indonesisch het begin met die proklamasie van die Jeugdbelofte op 28 Oktober 1928. Dit was om die indruk van taalimperialisme te vermy indien die naam Malays in gebruik sou bly. Hierdie proses het die hedendaagse Indonesisch onderskei van die Maleisiese variante wat in Rau en die Maleisiese Skiereiland gepraat word. Tot vandag toe bly Indonesisch 'n lewende taal wat voortdurend nuwe woorde produseer, beide deur skepping en deur die absorpsie van streeks en vreemde tale. Alhoewel dit deur meer as 90% van Indonesiërs verstaan en gepraat word, is Indonesisch nie die moedertaal vir die meeste van sy sprekers nie. Die oorgrootste meerderheid Indonesiërs praat een van die 748 tale in Indonesië as hul moedertaal. Die term Indonesisch word meestal geassosieer met die standaardvorm wat in formele situasies gebruik word.
Hierdie standaard taalvariëteit is diglossies verwant aan die omgangstaal Maleisiese vorme wat vir alledaagse kommunikasie gebruik word. Dit beteken dat Indonesisch sprekendes dikwels die omgangstaal gebruik of dit met ander Maleisiese dialekte of hul moedertaal meng. Tans word Indonesisch wyd gebruik in universiteite, massamedia, literatuur, sagte ware, amptelike korrespondensie en verskeie ander openbare forums. Dis kan gesê word dat Indonesisch deur alle Indonesiese burgers gebruik word. Indonesiese taalfonologie en grammatika word as relatief maklik beskou. Volgens sommige navorsers kan die basiese beginsels vir basiese kommunikasie binne net 'n paar weke aangeleer word. Ek herinner jou daaraan om hierdie kanaal te ondersteun deur op like, share, comments, subscribe te klik en op die kennisgewende ikoon te klik sodat jy die nuutste inligting van hierdie kanaal kan kry. Dankie dat jy hierdie video gekyk het. Sien jou in die volgende video.